Hallo julle en welkom weer eens uit 'n winderige Port Elizabeth. Ek kom nou net van 'n begrafnis af en weer eens besef ons God se tyd is die regte tyd. Al dink ons nie altyd so nie. Prediker 3 vers 2 sê mos: 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. So het elkeen van ons die tyd wat ons of gaan sterwe of wat ons deel gaan wees aan die wegraping. En al wat ek vandag vir jou wil sê is wees seker dat jou lewe reg is, sodat wanneer een van daardie twee gebeurtenisse plaasvind, die een of die ander een, dat jy reg is en dat jou lewe en jou saak met God reg is, sodat jy die ewige lewe kan beerwe. Want ek wil nie hê dat jy of ek of enige iemand wat ek ken of wat ek van weet, die ewige lewe sal mis nie. En veral nie daai wonderlike feesmaal wat God self vir ons gaan voorberei nie. So maak seker dat jou lewe reg is. Want God se tyd is die perfekte tyd. Julle moet 'n lekker dag hê.